Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings die week. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons praat hierdie week oor hoe om God se stem te herken en wat ek en jy kan doen om meer gereeld die stem van die Here in ons lewens te beleef en te hoor en om ingeskerp te wees. Ek lees vir jou 'n gedeelte in Romeine 12 vers 1 tot 2. Kom ons lees dit saam. En nou doen ek 'n beroep op julle, broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as 'n lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Ek dink ons denke speel so groot rol as dit kom by ons by ons geestelikheid en by ons verhouding met die Here en om die stem van die Here te hoor. Jy sien daar's soveel stemme in ons wêreld. Daar's baie keer soveel denke in ons gedagte wêreld, stemme wat met ons wil praat en ons denke wat ons aandag wil aftrek en wat ons wil besig hou. En Romeine 12 sê dit so mooi. Hy sê wat baie belangrik is, is dat God ons denke moet vernuwe. Dat hy in ons denke moet inkom en ons moet begin anders dink en ons moet begin anders dink oor onsself en ons lewensroeping en selfs die lewe. So ek dink vandag belangrik, nooi die Here in jou lewe en vra Here, kom verander my denke. Kom werk 'n bietjie in my denke en help my om gedagtes te bedink van daarbo, want ek wil u stem meer gereeld hoor. Ek wil u stem onderskei en kom suiwer my denke, dat my denke u sal verheerlik, my gedagtes. En sodoende kan ek die stem van die Here beter hoor, meer gereeld hoor. En natuurlik kan ek dan ook die wil van die Here onderskei in my lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie. Ons weet u begeerte is om met ons meer gereeld te praat. U wil met ons kommunikeer. Maar partymal is dit ook belangrik dat u ons denke moet kom vernuwe, want ons gedagtes is dalk nie op die plek waar dit moet wees nie. En ons het u so nodig in ons gedagtes. En Here, vandag wil ek vra, kom in ons denke en kom in ons gedagte wêreld en kom vernuwe dit. En gee ons gedagtes en denke wat u sal verheerlik, sodat ons u stem meer gereeld, meer duidelik kan hoor. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Geniet die res van jou dag. Sien môre. Totsiens.